Een keer per jaar is nie genoeg nie. Ek praat van daardie woorde, mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Jy hoor dit net een keer per jaar, wanneer jy verjaar. Mens moet dit nie net een keer per jaar hoor nie. Ek dink altyd aan die kinderverhaal Alice in Wonderland, wat ook deur 'n Christen skrywer geskryf is, waar Alice opdaag by die Mad Hatter se teepartytjie. Dan vra hy vir Alice, "Is it your birthday?" Dan sê sy nee, dan sê hy, "What a small world. Dit is ook nie my verjaarsdag nie." En dan trek hy los, dan sing hy vir Alice, "A very merry unbirthday to you and to me." Want ons kan 364 dae van die jaar 'n very merry unbirthday vier. Ons behoort elke dag tot die dag van die Here te verklaar. Ons behoort elke dag fees te vier. En dis waarvoor die Bybel ons oproep. Wanneer Paulus in 2 Korintiërs 6 skryf, vandag is die dag van die Here, dan bedoel hy dat ons elke dag God se vandag moet maak. Dat ons elke dag tot 'n klein feesdag moet verklaar. Ons hoef nie te wag vir Sondag, vir 'n verjaarsdag, vir 'n amptelike feesdag op die kalender nie. Ons verklaar elke dag dag van die Here, elke dag feesdag. Ons wag nie vir ander mense om die fees te laat gebeur nie. Ons is die fees. Ons sê saam met die prediker, ons breek ons brood met vreugde in die teenwoordigheid van die Here. Mag jy vandag beleef dat dit 'n goeie en 'n gelukkige dag is in die Here se naam.